Goeiedag aan ons kykers. Dankie dat julle by ons aangesluit het. Ons gesels vandag oor 'n term wat baie mense se lippe is in hierdie stadium, die El Niño verskynsel wat voorspel word vir die komende seisoen van 2026-27. En kenners waarsku dat dit 'n beduidende impak op die landbou kan hê in die komende seisoen. Die nasionale atmosferiese administrasie van Amerika byvoorbeeld voorspel dat daar 63% kans is dat 'n baie sterk El Niño gaan voorkom. Daar's ook verwysings na 'n sogenaamde super El Niño wat al sedert 1950 drie keer in Suid-Afrika aangeteken is en 'n effek gehad het op die land, natuurlik op die wêreld ook. Vandag sluit Woltan Senekal en Marius Boshoff by ons aan van Villa Crop Protection en ons gaan deur El Niño gesels om vir dit vir mense meer verstaanbaar te maak, maar ons gesels ook 'n bietjie meer oor klimaatsveranderlikheid en weerdata. Marius en Woltan, welkom by ons. Stel julle self asseblief voor. Hallo, ek is Marius Boshoff. Ek is die besturende direkteur van die Villa Crop Protection Groep, maatskappy onder Winfield United Suid-Afrika. En ja, lekker om hier te wees. Kortliks my agtergrond, ek is 'n plantpatoloog van opleiding. Rofweg so 35 jaar al in die industrie, waarvan die eerste 10 jaar in boerdery en navorsing was en so mettertyd in die plantbeskerming betrokke geraak, in verskeidenheid maatskappye gewerk en in die laaste 11 jaar is ek werksaam by Villa Crop Protection. Woltan, jy praat van jy's 'n wingman. Ja, ek en Marius kom nou al 'n lang pad saam hierso binne in Villa. Ek is huidiglik die bemarkingsbestuurder vir Villa Crop Protection. En ja, my paadjie in die landbou is ook nou al 'n klompie jare. Kom meerendeels uit 'n sterker biologiese agtergrond en die afgelope 11 jaar bevind ek my hierso in gewasbeskerming. En daar uit Potchefstroom uit, diep uit die Wes-Transvaal uit. En een van die onderwerpe waaroor ons praat vandag het definitief 'n invloed uit my omgewing uit, daar waar dit moeiliker landbou omgewing is as die gemiddelde ander plekke. So ons sien uit na vandag se gesprek met julle. Wat bied julle? Hoe bring julle die weerdata op die ou end vir die boer prakties uit? Ons het wat ons noem 'n Villa Regional Weather Report. Nou dis eintlik reports, dis meer as een. Huidiglik het ons 46 streke, areas in die land wat ons geïdentifiseer het. Se plek sê nou maar soos Drakenstein in die Kaap of Koue Bokkeveld of die Mielie Driehoek. Sulke streke het ons geïdentifiseer, 46. Ons ambisie is om dit op te bring na oor die 80 sulke streke toe, sodat ons dit so gelokaliseerd as moontlik te kan maak. Binne in hierdie streke het ons dan 15, 15, hoeveel ook al weerstasies wat op die grond is. So daar is 'n grondwaarheid, 'n ground truth wat ons dan ook daaruit kan trek. Daardie weerstasies gee dan vir ons 'n baie sterk omgewings data inset. Ons bou 'n historiese datastel op met daai goeders. Ons het dan ook 'n vooruitskatting wat ons daarmee kan maak. Weerstasie gewys, ons is een van ons sustermaatskappye Mythos wat verantwoordelik is daarmee in samewerking met 'n Oostenrykse maatskappy Petzl, het ons op hierdie stadium binne in die netwerk so net oor die 600 weerstasies. Ons ambisie is om dit binnekort na 1000 toe op te bring binne die volgende jaar of wat. En ja, dan het ons nog 'n horison van 2000 sulke stasies. Dit gaan vir ons 'n geweldige sterk netwerk van inligting gee, baie sterk plaaslik, want ons voel weer en weer voorspelling is plaaslik. Klimaat is op 'n groter vlak, weer is plaaslik. En julle twee se agtergrond is baie sterk in die landbou, hoewel julle nie klimatoloë is nie. Maar julle werk is direk gekoppel aan iets soos die El Niño. Marius, ek gaan nou by jou begin en vir jou vra, kan jy met jou agtergrond vir ons verduidelik, wat is die verskil tussen 'n El Niño en 'n La Niña en is dit bloot net vreemde terme wat uit die lug uit gegryp word? Nee, ek dink baie mense ken hierdie name uiteraard en jy weet, elke jaar word dit oor die weer voorspellings daarvan verwys en so aan, maar voordat ons soontoe gaan, miskien net eers gou, wat is die verskil tussen weer en klimaat? En as 'n landboukundige dink ek, jy weet, ons lewe ons is of ons winsgewend boer in die landbou of ons word basies geaffekteer deur negatiewe klimaatsfaktore. Nou kortliks net weer, wanneer ons praat van weer, is dit meer 'n korttermyn, 'n spesifieke area, spesifieke tyd waarin ons kyk hoe die weer voorkom en hoe dit basies die gemiddelde beweeg rondom dit. As ons praat van klimaat, is dit 'n bietjie meer van 'n langer termyn. As ons verwys na normale weerpatrone, dan verwys ons tipies na 'n 30 jaar klassieke periode. En daai 30 jaar val basies op hierdie stadium tussen 1960 en 1990, daai 30 jaar periode. En jy kyk na hoe die variasies is oor 'n langer termyn. En so dit begin al reeds vir jou 'n indikasie gee van wanneer ons praat van weer en veranderlikes in weer, korttermyn teenoor byvoorbeeld jou langtermyn klimaatverskywing wat potensieel, en ons is almal bewus van die argumente rondom dit. So wat is 'n La Niña en wat is 'n El Niño? Kortliks die oorkoepelende of sogenaamde ENSO konsep verwys na die El Niño Southern Oscillation. En dit gaan oor 'n spesifieke streek in die ekwatoriale Stille Oseaan gebied waar die oseaan basies bietjie verwarm bo wat ons beskou die normaal, daai langtermyn normaal, of wat hy soos hy ontwikkel kouer kan word. En dit word gedefinieer basies met soveel as 'n verskywing in 'n evolusie van daai temperature van 0.5 grade, het sy bo of onder die normaal. En wanneer hy vir 'n lang periode voorkom, dan weet ons die een of die ander van hierdie sogenaamde El Niño of La Niño effekte gaan voorkom. So kortliks, El Niño staan vir die seentjie in Spaans. La Niña beteken die dogtertjie. Ek weet nie hoekom die onderskeiding gedoen was nie, maar daar is 'n interessante geskiedenis wat ek seker jy gelees het. Maar basies, as hy positief verander, met ander woorde warmer word, dan het ons die sogenaamde El Niño effek. En wanneer ons dan dit kouer raak in daai oseaan, en natuurlik het dit nie per se die oseaan wat die invloed het nie, dit het 'n invloed op die atmosferiese bewegings van klimaatpatrone. En daai kouer La Niña effek het uiteraard 'n anderste tipe van interaksie. Oor die algemeen beteken El Niño vir Suid-Afrika bietjie meer droër, meer warm kondisies en 'n La Niña beteken meer koeler en waarskynlik oor die algemeen meer reënval teenoor daai normaal waarvan ek verwys. Waar staan die huidige ontwikkeling van die El Niño? Is daar 'n sekerheid onder wetenskaplikes dat dit wel 'n El Niño hierdie komende seisoen gaan wees? Ja, ek dink die eerste wat ek wil sê is rofweg hier in Mei maand is die indikasies van die evolusie van daai El Niño of La Niña effek, of dit kan neutraal wees, reeds duidelik en dan het dit vir jou 'n goeie idee oor wat sal in die volgende 9 maande potensieel kan ontwikkel. Nou uiteraard, soos hy ontwikkel en soos wat hy konsekwent begin ontwikkel, raak daar al hoe meer sekerheid rondom dit. En daar is soos jy genoem het voorheen 63% kans wat hy nou wel gaan ontwikkel. En wat meer is, is daai kanse gaan ons nou moet dophou in die volgende paar maande oor hoe dit nou gaan uitrol en hoe gaan dit ontwikkel. En as dit verlang bo en baie warmer is as daai 0.5 grade, dan kan die intensiteit van die El Niño natuurlik definitief daar voorkom. So ek dink, gegee al die wetenskaplike kundiges en die meteoroloë en die gesprekke, en jy kan dit maar wyd gaan lees, is ons redelik seker ons kyk na die ontwikkeling van die El Niño. Gaan hy matig, gaan hy sterk wees? Ek dink kom ons gee hom so 'n bietjie kans. Ek wil nou inval nog verder daarop, Marius. Daar is sprake van 'n super El Niño, soos hulle hom noem. Ek sien die Wêreldmeteorologiese Organisasie sê hulle kan hom nie so klassifiseer nie. Hy kan net of baie sterk wees of sterk. Aan beide kante La Niña of El Niño. Maar wat gaan 'n super El Niño dan beteken? Ja, die intensiteit daarvan is uiteraard moeilik om so vroeg te gaan sê, right, ons het nou 'n baie sterk een. Maar ek dink dit verwys na die langdurige ontwikkeling van baie meer of warmer kondisies wat besig om te ontwikkel, en dit is 'n soort van die indikasie dat dit nie baie sterk gekorreleer is met die vorige ontwikkelings wat ons gesien het nie. Jy weet, in 86, 87, later 97, 98. En so baie van wat ons weet, is maar geskiedkundig, jy weet, soos hulle sê, maar hindsight. En so die indikasies dat dit 'n sterk El Niño gaan wees, gaan natuurlike implikasie, maar ek moet dit duidelik stel dat ek dink daar's nog onsekerheid, want ek dink daar's 'n bietjie van 'n mite rondom die verwagting dat El Niño noodwendig droogte gaan beteken. Maar ek dink op hierdie stadium van die wedstryd dink ek ons is by 'n plek wat ons sê dit kan sogenaamd, in die woorde wat gebruik word, 'n Godzilla event wees. Nou ek weet nie waar die name vandaan kom nie, maar dit is uiteraard intens of soos dit vorentoe gaan. En dan moet ons beskou, gaan dit jy weet, hoe definieer ons 'n intense of 'n Godzilla event? Is wanneer dit langdurig voorkom. Nie net vinnig nie. As jy teruggaan na die laaste El Niño event wat ons gehad het, was hier in die orde van 23-24 seisoen, waar ons in daai Februarie Maart periode ingegaan het en dit was 'n intense 2 maande, maar dit was kort. Maar daai intense 2 maande het 'n groot implikasie gehad vir die rygewasse in die noorde van ons land. So hoe ons dit definieer, is dit 'n kort intense een? Waarskynlik nie. Waarskynlik is dit 'n langdurige een wat kan ontwikkel wat 'n bietjie meer skadelik kan wees. Woltan, ek gaan nou oorbeweeg na jou toe. Beteken 'n El Niño verskynsel noodwendig dat daar niks reën gaan val in 'n seisoen nie? Ja, dit is nie net reën nie. Dit gaan oor die algemene weerpatrone, maar ek dink die grootste effek voel ons maar altyd sekerlik in reën vir 'n landbouer. Nee, dit gaan meerendeels vir my oor oneweredige verspreiding van die normaal. Het sy dit reën of nie? Ag, ons het nou al 'n paar kere gesien. As jy ou gaan kyk na die gemiddelde reën oor 'n seisoen, is dit baie naby aan dieselfde, maar dit gaan oor daai verspreiding. En ek dink dit is ook hoekom dit sekere boerderye en sekere gewasse op verskillende maniere beïnvloed. Geografies dan nou ook. Miskien as jy in 'n gebied waar dit meer waarskynlik is, laat dit 'n groter impak gaan hê. 'n Mielieboer in die Vrystaat in Januarie, Februarie is baie kritieke tye. En as hy 'n oneweredige, bo die normaal of onder die normale verskynsel in sy normale weerpatrone het, dan gaan dit verseker voel soos 'n droogte of 'n ramp. En ja, natuurlik, daar kan agtereenvolgende tye, verlengde agtereenvolgende tye wees van dit wat ons gewoonlik miskien al kry. Ons kan dalk in 'n Januarie gewoond wees aan 'n 15 dae sonder reën, maar dis krities as jy begin kom by 20, 25 en plus dae reën. En ek dink dis baie kere die invloed wat 'n weerverskynsel waarmee ons sit kan hê op 'n landbouer. Wil dan ek net gou so vinnig teruggaan na die onlangse geskiedenis. Ons het nou 3 La Nina jare agter ons en daar het redelike grondwatervlakke opgebou. Gaan dit 'n voordeel bring as 'n El Niño nou voorkom in hierdie komende seisoen? Ek dink dit hang af van die tipe van gewas. Ek dink dit hang af van waar is jy. Miskien dalk gronde wat beter vogretensie, waterretensie het, gaan miskien dalk 'n bietjie dieper in die seisoen kan wegkom. Hang af van jou gewas. En dis 'n klomp moeilike besluite wat ons landbouers moet neem, veral ons rygewasmanne. Moet ek vroeër plant as die temperatuur reg is en die vog is daar? Wat gaan gebeur in my Januarie en my Februarie? Ek dink ons kan miskien dalk 'n bietjie vroeër wegspring, die grondvog daarso is. Vir my belangrik met hierdie voordeel wat ons het met meer grondvog is 'n bewaring van daai grondvog en dit begin nou vandag hierso waar ons is in die winter. Hoe lyk jou bewerkingspraktyke? Wat maak jy om daardie vog te gaan preserveer? Want dit kan miskien dalk vorentoe uithardloop wanneer ons dit begin nodig het. Ja, want ons weet nie wat lê voor nie. Ja. Ons weet daar's voorspellings 2026, 27, maar dan is daar nog baie ander jare wat wag daarna. Ek moet vir jou sê, ons landbouers is dapper mense. Jo, want om hier te gaan sit en sulke besluite te moet begin dink oor sulke besluite wat ek geneem moet word. En dis komplekse besluite, dis moeilike besluite. En ons harte gaan regtig uit na daai ouens toe om hierdie ding te doen. En dis hoekom ons voel dis belangrik om betrokke te raak binne in weerintelligensie. Marius, Woltan, ek gaan vir albei van julle hierdie vraag vra. Jy het nou vinnig daaraan geraak, Woltan. Watter gewasse in julle opinie kan van die kwesbaarstes wees in 'n El Niño seisoen? Ja, weer eens miskien net uit te wys dat ons fokus hoofsaaklik op, kom ons sê, ses hoofgewasgroepe in die land. En oor die algemeen kan ons dit maar deel tussen jou tuinboukundige gewasse, veral jou Jou uitvoer gewasse, jou uitvoer vrugte en groente en dis meer. En dan het ons rygewasse, gesaaides in die ou terminologie daarvan. En elkeen van die gaan uiteraard geaffekteer kan word. Uit die geskiedenis, en ek wil dit weer eens sê dat die El Niño effek verteenwoordig maar 30% van die voorspelling van reën of nie reën nie. En elke area gaan anders te wees. Die Kaap spesifiek is 'n baie uitdagende gebied om voorspelling te doen, hè. Jy kan aan die kant van die berg kan jy reën kry en aan die ander kant van die berg is dit sonskyn en so daar's geweldig baie variasie in die Kaap en ek dink ons het juis gefokus om te sien hoe kan ons dit beter verstaan. Maar as jy dink en as ons praat van El Niño effekte en die veranderlikheid in die klimaat of die weerpatrone in hierdie geval, dan kan dit ook in die vorm wees van laatryp, vroegryp. Dit kan ekstreme temperatuur situasies ontwikkel. Ek bedoel, ons is almal bewus nou van die rekordtemperature wat in Europa al reeds aangekondig is en dit is in 'n ligte El Niño omgewing. En ons kan verwag dat in hierdie somer, as die El Niño effek nou deurkom, dat die temperature, die ekstreme temperature, sê byvoorbeeld bo 35 grade, die aantal geakkumuleerde ure wat 'n gewas onder stremming gaan lê en dit gaan uitspeel in enige iets van jou kwaliteit, jou gewasse soos arbeie en bloubessies en dies meer gaan ook uiteraard 'n ander tipe van 'n fisiologie hê. En tesame met dit het dit 'n groot impak op die besluitneming van jou besproeiingsskedulering. En dit is 'n fundamentele bestuursaspek van 'n plaas om jou plantgesondheid optimaal te probeer bestuur. En so ek dink verskeidenheid van aspekte wat ons in gedagte kan hou. En dis hoekom ons onder andere baie nou saamwerk met die Universiteit van Stellenbosch, spesifiek die TerraClim besigheid binne in die Universiteit van Stellenbosch, waarin ons hierdie klimaat baie dieper wil verstaan. En so ons het baie baie data wat ons al reeds gegenereer het om 'n beter begrip te hê van week tot week oor hoe ons hierdie goed gaan doen. Maar ek wil miskien net teruggaan na een van die ander oorwegings, is nou uiteraard hierdie periode nou. As jou gemiddelde minimum temperature verhoog bly of bo die normaal bly, dan is dit 'n implikasie vir jou sagte vrugtebedryf. Met ander woorde, die rusbreekperiodes, die geakkumuleerde koue eenhede wat hierdie tipe van gewasse nodig het om effektief te blom en vrug te set in die lente en die somer wat ons vorentoe gaan. So baie baie verskillende maniere hoe 'n mens kan kyk hoe die klimaat dit affekteer. In die noorde, Woltan, jou gebied eerder, as ons praat van die mielies, miskien kan jy dit antwoord. Ja. Marginale areas, die ouens wat al reeds selfs in goeie jare 'n uitdaging het, dit gaan definitief vir hulle moeiliker wees om hierdie tipe van goeders te kan bestuur, besluite vroegtydig te kan neem en ek meen, jou kritiese fenologiese stadiums speel definitief 'n rol. En dit bring my weer terug na daai besluitneming. As 'n rygewas, moet ek vroeg plant, moet ek 'n bietjie stadig wag, want dit gaan nie net altyd oor jou planttyd nie, dit gaan oor 'n spesifieke groeistadium waarin jy jouself gaan bevind. Vir die mielieboere, bestuivingstyd is 'n krities belangrike tyd. En as jy dit nou binne in daardie moeilike omstandighede gaan tref, dit het so 'n groot invloed. Jy kan jou hele seisoen voor daardie stadium perfek gehad het, die regte dinge gedoen het, maar daai kritiese fenologiese stadium maak dit baie moeilik. So ek dink jou marginale gebiede, jou gebiede wat normaalweg 'n uitdaging is, die risiko verhoog daarso. En ja, wat doen 'n mens daaromtrent? Wat doen 'n mens daaromtrent? Dis die vraag. Ek het 'n volgende vraag. In hierdie hele situasie, Marius, wil dan, julle het nou 'n noordelike en 'n suidelike situasie. Hoe belangrik is akkurate weerdata om te probeer weet watter raad om te gee? Ongelooflik belangrik. Nou eerstens, 'n mens moet gaan kyk en is dit streeks, en as ek sê streek, dan praat ek baie kere van wyd, groot omgewings. En Marius het daarna verwys. Hulle uitdagings in die Kaap is al val jy binne in 'n streek, een helling is anderster as 'n ander helling. Hierdie kant van die berg is anderster as daai kant van die berg. Met die gevolg is om goeie inligting, goeie data so. Plaaslik as moontlik te kan kry. En ek wil sê tot op plaasvlak en selfs op 'n plaas so klein as moontlike radius van inligting te probeer kry, is krities belangrik vir vorentoe. Maar nou praat ons nou so oor die Kaap waar jy vinnige veranderinge kan kry, dan dink ons, oh, op die plat vlaktes van die Hoëveld of die Vrystaat is makliker. Nee. Ek het ook al daarso in Potchefstroom gesit en dan sien ek hoe reën dit dik aan die ander kant van die dorp en hierdie kant niks nie. Want daar's weer bane en daar's weer patrone. En so ten spyte van wat ons dink miskien dalk 'n homogene omgewing is, plaaslike data is ongelooflik belangrik. En ons, die afgelope tyd wat ons betrokke is by Weerintelligensia as 'n maatskappy, daar het dit net vir ons soveel meer gewys dat dit wel die geval is. So plaaslike data, ongelooflik belangrik. Ons moet pas op vir 'n ding, ons noem dit, en dis nie my term hierdie nie, die gevaar van gemiddeldes. Jy kan baie ver van die gemiddeld af wees en dink jy's binne die gemiddeld. Maar ja, ek is 'n baie sterk voorstander van plaaslike inligting. Marius, van jou kant af? Ek onthou toe ek groot geword het, het ek gereeld gehoor hoe die weermense op die TV gepraat het van plek, plek en elders. So ek dink as ek terugkom, wil ek elders bly. Maar vir my, hoe groter of die makro-omgewing is makliker om te voorspel. Jy weet, ons kan die volgende 3 maande met redelike sekerheid voorspel. Die oomblik wat jy hom begin op daai mikrovlak en daai, jy weet, of dit nou hetsy in 'n boord is of in 'n land is. Daar's geweldig baie maniere om observasies te neem. Jy weet, satellietobservasies is baie bekend. Maar as ons begin kyk na daai, hoe meet daai spesifieke parameters op daai eenheid wat jy na wil kyk. En daar is soveel kragtige tegnologie deesdae om daai data te verwerk en 'n beter begrip te hê van wat jy kan verwag wat gebeur op hierdie spesifieke punt. Wat meer is, daai as jy 'n spesifieke werklike weerstasie daar het, dan het jy gereeld hierdie terugvoer na die model toe wat hom kan kalibreer en hy begin akkurater raak. En so ek dink dis die waarde van daai om regtig op daai vlak te kyk. En kyk, 'n landbouer en 'n boer, jy weet, meeste mense kyk na temperatuur, humiditeit, reënval, koue temperature, haal, wat ook al. Maar 'n landbouer kyk na baie meer as dit. Jy weet, ons kyk na wat se potensiële evapotranspirasie vind plaas. Ons kyk na geakkumuleerde hitte en of koue eenhede. Die een kant kyk ons na die sogenaamde growing degree days en hoe dit akkumuleer oor tyd, want dit het 'n direkte implikasie op jou opbrengs. Maar ook aan die ander kant, soos ons gepraat het vroeër, koue eenhede. En natuurlik reën ook, jy weet, terwyl ons praat van El Niño en daarmee 'n implikasie het van droogte, dink maar net wat het gebeur met hierdie, kom ons sê, die effek van die La Niña en die sogenaamde swak La Niña wat geheers het en die storms wat ons in die Kaap gesien het. Ek dink die skade wat die storms gedoen het in baie opsigte is meer as wat die droogte gedoen het met die vorige El Niño. So mens moet dit ook in gedagte hou. Nou met klimaatsveranderlikheid in gedagte en die feit dat goed die afgelope 5 jaar nogal vinniger kon verander as wat mens noodwendig op gemiddelde kon werk, soos wat jy nou net na verwys het, Marius. Hoe belangrik is historiese weerdata nog om te help met weervoorspellings en is dit nog geldig? Ja, ek dink dis 'n goeie vraag, want in die eerste plek wat ek wil sê, is daar's geen hoeveelheid een spesifieke datapunt wat vir jou gaan leer dat iets gaan nou gebeur nie. Daar's baie onsekerheid in hoe ons hierna kyk, maar die oomblik wat jy 'n soort van 'n samewerking het. Jy weet, 'n boer kan beroep op sekere kundigheid in sy chemiese verteenwoordiger, sy kunsmisverteenwoordiger, sy saad seleksies. Daar's soveel mense wat regtig kan daai soort van inset lewer vir die advies wat die boer moet doen. Ek dink aan die einde van die dag, hoe meer inligting daar is, hoe beter is die gevolglike besluite wat jy kan maak. So in terme van die, kom ons sê, as ons 'n terugblik het oor daai klimaat en waarheen ons op pad is, dan het ons juis gefokus om daai inligting beskikbaar te stel. Miskien kan jy bietjie ietsie daarvan sê. Ja, historiese data is definitief belangrik vir ons en vir die boer ook aan die einde van die dag. Maar miskien dalk voordat ek daaroor gesels, Soos wat Marius na verwys het, die boer het 'n saadadviseur en hy het 'n kunsmisadviseur en 'n gewas beskermingsadviseur, maar wie help hom om daai interpretasies te gaan maak rondom data, rondom die weer? Nou om data bymekaar te kry, historiese data ingesluit, is glad nie 'n probleem meer deesdae nie. Maar wat maak jy daarmee? Soos die ou storie van wat is inligting en wat is intelligensie? Kom ek noem dit intelligensie. Om die besluite daaroor te neem. So dit begin definitief by historiese data. En hoe vinniger 'n boer en 'n landbouer kan begin in sy direkte omgewing hierdie historiese data te begin vang sodat jy daaruit sekere intelligensie afleidings kan begin maak, soveel te beter. Hoe groter daai pool is, hoe skerper raak daardie vermoë om 'n goeie besluit te gaan neem. Jy weet, as jy 5 jaar se data het, is beter as 10 jaar, is 10 jaar se data nog soveel te beterste, sodat jy kan sien wat is my veranderlikes bo oor tyd. Ek het 'n interessante stukkie gesien nou die dag van 'n ou. Toe sê hy, ja, hy kry nog steeds dieselfde, die afgelope 10 jaar dieselfde hoeveelheid reën. Ek dink dit was iets so 650 mm oor 'n jaar gemiddeld gewees. Maar hy het gesê, ek het gesien dit het gegaan dat omtrent 400 en 450 mil van daai 650 was 8 buie gewees. En daai 8 buie was oor 2 maande se tydperk gewees en daai 2 maande was nie agter mekaar gewees nie. Nou dis intelligensie. Uit daardie data kan jy 'n besluit neem oor hoe posisioneer ek met myself, wat maak ek met hierdie inligting. So terug na jou vraag, definitief, hoe vinniger jy plaaslik eie weerdata kan begin kry, soveel te beterste histories. Marius Wiltan, vir die eerste deel van ons gesprek het ons nou op El Niño gefokus. Dankie vir julle bydraes en ons kykers, bly by ons ingeskakel vir die tweede deel van hierdie gesprek.